Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Weer lekker dat jy saam met ons is. Nou ons het gepraat, baie gepraat oor die Here doop ons met 'n droom. Maar ons het ook gesê ek moet gedoop word met liefde. Want as 'n droom begin, begin probleme. En as jou liefde nie reg is nie, as die petrol wat jou droom dryf nie reg is nie, dan gaan jou droom nie waar word nie. En daar's net een regte petrol. En dis God se liefde. Baie mense dryf uit ego uit. Baie mense dryf uit ambisie uit. Baie mense dryf uit hulle is kwaad vir hulle ouers of hulle wil iets bewys aan iemand of hulle is in kompetisie met iemand anderster. As dit jou petrol is, is dit ongesond. Ja, jy gaan suksesvol wees. Van die mees suksesvolste mense het verkeerde petrol. Maar die gesondste mens, die gelukkigste mens is gedoop met liefde. Liefde moet jou petrol wees. Hoor wat sê Romeine 5:5. En hierdie toekomsverwagting, dis daai droom, né? Dis daai plan. Hierdie toekomsverwagting sal nie teleurstel nie. Want ons weet hoe lief God ons het. Hy het sy liefde mos in ons harte uitgestort. Hoe? Deur sy Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Mens, God het sy liefde in jou hart uitgestort, deur Pinkster, deur homself in jou uit te stort. En daarom dryf liefde ons. Paulus sê die liefde dring my om my lewe te gee. Een het vir almal gesterf en daarom sterf ons vir hom en daarom gee ek my liefde. Wat dryf jou vandag? Vrees? Vrees vir 'n salaris aan die einde van die maand, vrees vir my kinders se toekoms, vrees vir wat gaan aan of wat, of dryf liefde jou? God het my geroep. God het my gesalf. God het my sonde vergewe. God het vir my 'n droom gegee en daarom het ek hierdie liefde vir God en mens. Ek wil dit vir jou bid. Laat liefde jou petrol sal wees wat jou dryf. Hemelse Vader, ons het almal ambisie en drome en ons het almal maar vrese en bekommernisse oor rekeninge in die toekoms. Maar hoe bid ons vandag? Dat die petrol wat ons dryf, die petrol wat hierdie kar aanvuur elke dag, die suiwer skoon petrol van u liefde sal wees, Here. Hoe bid ons dat die liefde in ons hart uitgestort sal wees? En laat ek vandag my naaste sal lief hê en u sal lief hê en dat liefde my sal aandryf na 'n toekomsverwagting toe. Dis hoe ons hierdie wêreld gaan verander. Dis hoe ons alles om ons gaan beter maak. Is as ons gedryf word met liefde wat geen grense ken nie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Geniet vandag God se liefde, bly in sy liefde en wees lief deur God se liefde. Sien jou weer. Trots geborg deur Evergreen Turf.